Roberts. Charles Els wat ook begin kans kry vandag nou vir die Roberts. Kry so hoendervlerkie aan, gee weg. Spasie aan die steelkant. Rika Strydom. Goeie verdediging. Blyk de Kok. Nou de Wet. Baie geduld wat Affies hier in die dag lê. Strafskop. Skril geblaas op haar die fluitjie. Verspot maklike doelskop. Wat wag op Ruben Groenewald. Hy voeg die 2 punte by. En is Affies wat voorloop met 7 punte teenoor 0. Hy wys hoekom hy so gevaarlik is op skolevlak. 'n Reuse regtervoet. Ruben Groenewald, ook 'n baie bedrewe cricketspeler. Die Titans Cubs vroeër vanjaar op die cricketveld verteenwoordig, maar nou hierdie rolmaalbeweging met tye van jaar onstuitbaar. Rautenbach, Christian de Wet speel die veld vol op hierdie stadium voor die Roberts. Groenewald lang aangee. Rike Strydom. Maar daar van 'n verdediger ontslaa raak. Kelvin Jansen van Vuren wat oorbars. Wedstryd na wedstryd lewer hy uithalerspel. Hardnekkig met bal in hand, Rike Strydom. Groenewald. Grobler. Pragtig opgepik deur Fourie Roberts. Spasie nou vir Hugo Snyman. Dekverdediging net betyds by vir Landbou. Roald Kreer, centimeters kort. Nog 'n skrilblaas van die fluitjie. Ruben Groenewald daar in beeld. Agter in die lyn staan bemeester deur Affies. Baie goeie bal om hier aan te val en hulle bars oor. Dis Christian de Wet. Die hoër jongenskool Parel oor 'n monument. Beautiful line out coming through from this Affies side. Boland Landbou caught napping in defense once again. This time around, the man who goes in for his second try, Christian de Wet. Groenewald wat hom oorklits en 2 punte byvoeg. Val nie as jy 'n Boland Landbou ondersteuner is nie. Brits Pieterberg met die regtervoet soek hy spasie, kry dit in die middel van die veld. Lamont Baadjies wat stewel in lê. Hy spoor in die kant en op nie en 'n gulde geleentheid nou vir Ox. Nee, dis Sydney Blau met die binne-buitepoor. En dan hou hy vas op die grond. Ja, Affies se rolmaalbeweging reeds van stapel gestuur. Roberts. Groenewald. Grobler, Lamont Baadjies. Hy lê die meneer Joshua Gous met bal in hand. En daar trek Joshua Gous. Affies se vierde. En is die graad 11 leerling Joshua Gous wat oorbars. Adds the extras once again. 1 point is the Affies captain. Sterker daar duiwel die loskop voor hy man. De Wet. 2-3 reeds in hierdie kragmeting vir Christian de Wet. Ja, bly Boland Landbou man lê. Dis François Versaghi. Nog 'n strafskop wat afgestaan word hierdie keer deur Dante Christians. Man wat die duikslag uitvoer moet wegrol. They're able to recycle the ball. Sometimes they don't even need two cleaners, as Fourie Roberts just gets there and plays the ball out. Weer word daar gedryf van die kant van Affies. Onkeerbaar. En hulle bars oor en is Loan Potgieter. Maar die 3 kry die kantman van Afrikaanse Hoërseunskool. Affies se skoolkoerant geskryf word oor die Absa Wille Klawer sporttoernooi van 2025. Nog een wat Ruben Groenewald oorklits. Dis 33 punte nou vir Affies. Plaasvervangers in die voorry ook op die veld. Aan die kant van Affies, Fourie Roberts met die linkervoet. Hy vind baie spasie. Geleentheid op die teenaanval vir Landbou. As die regtervleuel Kobus Jordaan en daar trek Kobus Jordaan. Steekskoppie word agterna gesit. Kyk net die vaart van Blake de Kok. En is Ruben Groenewald. Meneer Nkomo. Wat sê nee, die bal is teruggeneem. 5-3 skram vir Boland Landbou, maar Kobus Jordaan. Dis 'n mooi steelkant om ook mee te werk. Dis Blake de Kok. O, oh, hy hardloop met kwade bedoelings aan die kontak in. Om die hoekie kom van Deventer. Brits steeds na die steelkant. Chad Mentjies, hy's oor. En die bal word opgehou. Meneer Excellent Nkomo het vinnig sy keuse gemaak het. Brits. Pieter Berg. Oh, Jaden Ox, fantasties. So eenvoudig, maar baie goed uitgevoer. Jaden Brits to add the extras. And he does just that. Affies seem a little bit rattled in the second half. Hulle rolmaalbeweging is iets waaroor daar boeke geskryf kan word. Afrikaanse Hoërseunskool. Charles Els wat daar wegbars. Groenewald, die spasie aan die buitekant nou vir Affies. Nicolaas Grobler. Hy hou die verdedigers aan die raai. Nicolaas Grobler. Raak af van Kobus Jordaan ontslaan, duik oor. High risk, high reward. Stefan de Bruin dra die nommer 17 trui vir Affies. Weer skil hulle weg van daardie lyn staan, maar die tydsberekening hierdie keer nie heeltemal korrek nie. Groenewald. Nicolaas Grobler. Lamont Baadjies met goeie hande. Joshua Gous binne buite. Steeds Joshua Gous. En baie goed om binne die speelveld te bly. Die vaskop voor hy aan is Nagel. Produk van Tygerpoort Laerskool en Affies wat weer oorbars. Henlo Jordaan, die agste man, met die volgende Affies 3. Groenewald se vir 5 skop. Die is suksesvol. Groenewald. Rautenbach, Grobler. Lamont Baadjies. Man oor aan die buitekant, Joshua Gous. Goeie loopie deur die linkervleuel. Charles Els wat 'n bres slaan in die verdediging van Boland Landbou. Charles Els met flinke voete. En nou Christian de Wet. Hierdie Affies voorspelers. Annie Brandt en Kimberley. En Lamont Baadjies wat oorgaan vir sy eerste 3 in die kragmeting. Brits met so 'n steekskoppie. Berg wat agterna sit. Maar word in die hande gekry. Deur Landbou, geleentheid nou. Ox, fantastiese aftrap. Jaden Ox is 1 op 1. Hy klop hulle verspot maklik. En daar trek Jaden Ox vir een van die 3 van die toernooi. Staan op Kimberley. Jaden Ox is 'n bul. Die Absa Wildeklawer sporttoernooi van 2025. Die doelskop is suksesvol. Is ook van die veld met Dion Botes wat hom vervang het. Aan die kant van Affies, Botes speel in die nommer 18 trui. Rautenbach kort aan gee. Jansen van Vuuren. Wat 'n seisoen beleef hy nie. Elwin Jansen van Vuuren vir die Roberts. Goeie aangee. En weer vir die Roberts. Kry weg na SE de Tooy. En is de Tooy wat oorval. Van nog Affies 3, SE de Tooy. To that man, SE de Tooy. Look at the work here, freeing his arms. Great communication. And eventually they get the try, this Affies side. Groenewald, wat 'n moordklits. But this is an opportunity for Els and his forwards. Indrukwekkende lynstaan spel hier vanmiddag deur Afrikaanse Hoërseunskool, Loan Potgieter. Word plat getrek deur Chad Meintjies. Stefan de Bruin. Stormram loop hier deur die loskop voor hy. Fourie. Pragtig klop hy aan die buitekant. Divan Fourie. Hy kyk so oor die regterskouer na binne. Hy word teruggeduik. Nagel. Sterk loopie deur die vaskop voor hy, Hannes Nagel. Na die steelkant. Rautenbach, Fourie. Vir 'n oomblik gedink hy gaan so 'n basketbal aangee sien na van Divan Fourie. Aan die binnekant SJ de Tooy. Stefan de Bruin wat ook die veld vol hardloop. Elwin Janse van Vuren kry weg na Roberts. Alle mapsticks kerels. Hierdie nommer 7 kan speel. Binne aangee en Janse van Vuren wat daar deurbars. Hy kon self die 3 gedruk het, maar hy gee het vir sy spanmaats vir die Roberts. Brits so 'n bietjie rondkyk en dan RW van Deventer wat vorentoe verloor. Gaan af is die laaste sê in hierdie kragmeting. Roberts se skoppie. Geleentheid vir Landbou. Dan staan hulle weer besit af en nou is dit Estian Marx en Johannes Goosen. Goeie duikslag. Marx terug op sy voete. Janse van Vuren. Word opgedeel deur Joshua Gous. In die linkervleuel wat oorbars vir sy tweede. Hulle steek Paul Roos Gimnasium Woensdag aand die loef af met 20 punte teenoor 18. En klop 'n baie moedige Boland Landbouspan vandag hier met 74 punte teenoor 14. Net soos 2022 is Suid-Afrikaanse Hoërseunskool aan die wenkant.